En om te sê, God verskyn as die Gees, God verskyn as die Vader, God verskyn as die Seun, maar is nog steeds een persoon, is verkeerd, en hier is die rede, hoekom? Want dit sou beteken, dat die Vader aan die kruis gesterf het. Die eerste ononderhandelbare waarna ons gaan kyk is die Drie-Eenheid. En ek gaan probeer om dit so eenvoudig as moontlik te verduidelik, want ek dink, daar is baie misverstande rondom die Drie-Eenheid, en het is belangrik dat ek en jy die Drie-Eenheid moet verstaan, want as ons dit nie glo nie, as ons dit nie verstaan nie, dan maak dit baie goed oop in ons lewe. As ek nie glo dat die Drie-Eenheid waar is nie, gaan ek een van 'n paar goed doen. Ek gaan of glo dat die Heilige Gees nie werklik God is, en Jesus Christus nie werklik God is nie, wat per implikasie bedoel, dat Jesus dan nie God was wat aan die kruis gesterf het nie, wat beteken 'n gewone mens het vir ons aan die kruis gesterf, en dan beteken dit ons verlossing is ingedrang, of ons gaan een ander probleem hee wat ek nou gaan wys. So, ek gaan probeer om dit eenvoudig te verduidelik. Nou, hoe is God drie, maar ook een? Vir nou wil ek hee, ons moet kyk na drie fundamentele waarhede oor wie God is. En hier is belangrik, want ek dink is Johannes 17 vers 3, wat sê, die ewige lewe is om God die Vader te ken en sy Seun, Jesus Christus, wat hy gestuur het. Die ewige lewe is om God te ken. So kennis is belangrik, is belangrik dat ons God moet ken, en dis hoekom ons hierdie preek doen vanoggend. So, fundamentele waarheid nommer 1. Die Vader, die Seun en die Gees is drie onderskeidbare persone. Ons lees by Jesus se doop die volgende, Matteus 3 vers 16 tot 18. Jesus is toe gedoop en dadelik daarna uit die water gekom. Nou lees ons, met eens het die hemel bokant hom oopgegaan en hy die Gees van God soos 'n duif sien neerdaal op hom kom. Daar was ook 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde Seun, oor hom verheug ek my. So, is die Vader en die Seun dieselfde persoon? Wel as dit was, dan sou dit 'n bietjie vreemd wees dat Jesus van homself sê, dis my geliefde Seun en hom het ek wel behaag, hoor julle. So met ander woorde, hier is iemand anders wat praat, hier is 'n stem uit die hemel wat kom sê, dit, die een in die water, daai man van 30 wat hier in die water is, wat Johannes nou gedoop het, hy is my geliefde, sien julle, dit impliseer klaar twee persone. En die Heilige Gees daal uit. So hier het ons 'n beeld, hier het ons 'n Bybelse prentjie van die Drie-Eenheid wat saamwerk en wat drie verskillende persone demonstreer. Die Vader in die hemel, die Heilige Gees wat afkom, en Jesus in die water. Nou, hoekom is dit belangrik dat ons dit moet verstaan? Baie mense verduidelik die Drie-Eenheid 'n bietjie anders, en ek gaan dit nou vir julle verkeerd verduidelik. So, net vir die rekord, wat ek nou sê is verkeerd, is julle reg? Sê net saam, dis verkeerd. Ok, want ek wil jy moet verkeerd, ek is nou bang. Ek is die liefdevolle man van Tanya Delport. Soos jy kan sien, was ek baie aantrekkeliker op 'n stadium gewees, maar my vrou pas my gelukkig op. So wat is ek? Ek is die man van my vrou. Ek is 'n man, stem julle saam. Ok, maar ook is ek die liefdevolle pa van twee kinders. So ek is ook 'n pa, stem julle saam. So ek is 'n pa. Maar dan is ek ook 'n predikant, wat baie gereeld die voorstaande met julle praat. So kan julle hoor, ek is 3-in-1. Het julle dit gehoor? Ek is 3-in-1. Op hierdie oomblik is ek 'n predikant. Vanaand is ek pa en man en ek is 3-in-1. Nou ok, hoekom is dit verkeerd? Hoekom is dit nie hoe God is nie? Wel, ek het nou vir julle drie rolle gegee, nie drie persone nie. Stem julle saam, al drie rolle is nog steeds een persoon. En dis belangrik om dit te verstaan, want dis dieselfde persoon, en om te sê, God verskyn as die Gees, God verskyn as die Vader, God verskyn as die Seun, maar is nog steeds een persoon, is verkeerd, en hier is die rede, hoekom? Want dit sou beteken, dat die Vader aan die kruis gesterf het, as hulle net een persoon was. Maak dit sin? En dan sou dit vreemd gewees het, dat Jesus uitroep, my God, waarom het hy verlaat? Van wie praat hy dan nou, as dit al drie persone in een is? So, dit is belangrik om te verstaan, want ons leer in die Bybel, die Heilige Gees het Jesus uit die dood het opgewek. Kan julle sien, hier is drie afsonderlike persone wat inspeel. Nou, ek wil net hierdie punt afrond, voordat ons aangaan na die volgende punt toe. Hier is wat ons huis toe vat van hierdie punt. Die Vader en die Seun en die Gees is drie onderskeidbare persone. Fundamentele waarheid nommer 2. Elke persoon in die Drie-Eenheid is ten volle God.
In Psalm 89 vers 27 lees ons, U is my vader, my God, die rots wat my redding is. So ons lees dat David praat van God as vader, en dan lees ons verder ook dat in Matteus praat Jesus ook, ons vader wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. So Jesus leer ons om van God te praat as ons vader. So met ander woorde, daar word nie na God verwys as deelgod nie, hy is ten volle God. En ons gaan dit nou sien by die ander persone ook. En dan wil ek net vir julle bonus waarheid gee wat julle dalk moet kennis neem van, in Genesis 1 vers 3, toe het Jesus gesê, toe het God gesê, laat daar lig wees. Okay. So is julle by, dat God die Vader is ten volle God. Hy is nie 'n derde God nie, hy is ten volle God. Kom ons kyk na Jesus. In Johannes 1 vers 1 lees ons, in die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Nou oké, okay. So ons lees in die begin was die woord by God gewees, ons lees die woord was by God, en hy was self God. Nou wie was die woord? Wie kan raai? Ons lees in vers 14. Die woord het mens geword, en onder ons kom woon, ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. So wie is die woord? Die woord is Jesus. Ok, kom ons gaan aan na die Heilige Gees. So die Heilige Gees is ook God. In Johannes 4 vers 24 lees ons, God is Gees en die wat hom aanbid moet hom deur die Gees en in waarheid aanbid. So God is ook Gees. So ons het nou drie hierso. God is Gees, God is Vader en God is Seun. In Genesis 1 vers 2 lees ons, die Gees van God het oor die waters gesweef. So wat lees ons van die Gees? Hy was ook in die Begin daar. Ok, kom ons som net gehoop. Hier is een belangrike ding wat ons hier moet vastmaak. So, ons het nou geleer. God is drie persone, maar al drie persone in die God drie-eenheid is ook ten volle God. Is julle by? Maar daar is een bonus ene. En dit is, al drie van hulle was in die begin daar. Nie een van hulle was in nagedagte nie. Jesus het nie later bygekom en was apart nie. Hy was van die begin af daar. Nou, ok. Nou gaan ek by die vraag kom waarmee ons begin het. God is een. Hoe is God drie, maar ook een? Hoe is God drie, maar hy is ook een? In Deuteronomium 6 vers 4 lees ons, luister Israel, die Heere is ons God, die Heere alleen. Nou, daar is een vreemde bewoording, want dit klink so half en half, jy weet nie eindelijk wat die vers probeer sê nie, probeer het sê, daar is geen ander God, buiten God nie, of sê dit, God is een God. Maar jy kan dit al twee kante toe interpreteer, Jesus het dieselfde gesê, luister Israel, die Heere ons God, is die enigste Heere, maak nie saak hoe om jy dit sien nie, dit sê daar is net een God. So ons het nou gesê, daar is drie verskillende persoonlikhede, ons gesê hulle drie verskillende rolle ook, take wat hulle vervul, en maar nou sê ons hulle is een, en wat bedoel ons daarby? En miskien moet ek hierdie vraag probeer antwoord, en vir julle dit so verduidelik. As ons een dimensie werk, onthou julle die lynfigure wat ons gehad het, nou een dimensie is net een lyn. Jy kry nog een vlak onder dit, en dan is dit net een punt. Maar hou net vast, julle gaan nou dit sien. Wie van julle tegniese tekening op school gehad? Niemand nie. Ok, dit gaan moeiliker gaan as wat ek gedink het. So, in jou een dimensie het jy net een lyn. Wat sien jy daar so? Jy sien een vierkant. Ok, maar wat as ek vir jou sê, jy sien een figuur, maar jy sien hom net van een kant af. As ek vir jou sê, daar is dieselfde figuur, maar jy sien net nou die hele prentjie, dan sê ek vir jou gevra het, is hierdie voorste vlak dieselfde as die een langs die kant? As jy sê, nee, dis een die een is voor, die een is links en die een is bo, stem julle saam. So toch het ons verskillende kante, verskillende vlakke, maar ons het een figuur hierso. So vir ons as mense is dit moeilik om te verstaan, want ons dink in drie dimensies. Ons sien goed in drie dimensies. Maar kan ek een nieuwe dimensie aan jou voorstel? Een dimensie wat ek en jy nie verstaan nie, en dis die G-dimensie, dis die God-dimensie, dis die dimensie waarin God werk, die drie dimensies waarin ons lewe is een wetenskaplike dimensie, een dimensie waar daar cause en effect is, die dimensie waar ons moet goed kan wetenskaplik verklaar en verstaan, maar God pas nie binnen in die blokkie nie, en ek wil jou vanoggend waarsku, dat is jou enigste dimensie, die wetenskaplike dimensie is, dan gaan jy sukkel om jou volle vertrouwe en jou volle geloof in God te sê. Want God werk nie net in die drie dimensies wat ons ken nie. Hoor gou mooi, God het die drie dimensies gemaak as 'n raamwerk waarbinne ons kan werk, sodat ons goed kan verstaan. Maar hy het die raamwerk gemaak vir ons. Wie van julle het kinders
Ek wil net sien, waar is die ouers? As jy ma of pa steek net op die hand. Okay, onthou jy toe jou kind so 2 jaar oud is, hulle het net begin loop, wel 1 jaar, hulle het net begin loop, nê? Nee, en nou is hulle gevaarlik vir alles wat leef, vir jou, vir alles, want ek bedoel, hulle kom by goed uit in jou huis wat jy nie eens geweet het jy het mee nie. Onthou julle daai tyd, nê? Nee? So wat nou gebeur is, jy het 'n pleipen waaraan jy vassit, nê, nee? Sodat hulle hulle self nie beseer nie. Onthou julle dit of het julle dit nie gedoen nie? So ek wonder waar is my kind nou weer? Waar is in die messe raak? O, wonderlik. Nee, jy weet jy het jou kind beskerm. Nou amper wil ek vir jou sê die 3 dimensies waarin ons werk is amper daai pleipen waar binne die Here ons gesit het as 'n veilige plek waar ons kan werk. Maar hy is groter as dit. Soos wat jy groter is, dit is vir jou eie kind, soos God groter is dit. En alhoewel ons op maniere kan sê, hier's 'n voorbeeld van hoe God is. As ek en Tanya en Michelle en Corneille vir jou kom kuier, dan sal jy sê die Delports het kom kuier. Nê? Nee? As net ek vir jou kom kuier, sê ek kon sê 'n Delport het kom kuier. As Tanya vir jou kom kuier, dan sê jy sê 'n Delport het kom kuier. As Corneille kom kuier, sê jy sê 'n Delport kom kuier. Maar dit was nie dieselfde Delport nie. So op 'n manier is ons 3, maar op 'n manier is ons 1. En alhoewel ons dit nie lekker kan verklaar met ons 3 dimensies wat ons het binne in ons speelveld nie, is my en jou troos dat God is groter as dit wat ek en jy kan verstaan. En dis waarmee ek jou vandag wil huis toe stuur. Hierdie woorde, God is groter as jou verstaan. Ek en jy kan God nie uitredeneer met ons verstand nie. Die wetenskap probeer, dis hoekom hulle kom met allerhande teorieë om allerhande dinge te sê van hoe goed ontstaan het en hoe goed gebeur het en hoe goed moet werk. Maar onthou, hulle is 'n mens net soos ek en jy. Hulle weet nie alles nie. En dis hoekom hulle teorieë maak. Julle weet wat 'n teorie is? 'N Teorie is in beginsel iets wat nog nie bewys is nie. Het julle dit geweet? En dis hoekom ek en jy moet verstaan, daar's 'n G-dimensie waar binne God is, waarin ek en jy kan rus, wat ek en jy in geloof aan kan vasgryp, al verstaan ons dit nie. En dis okay. Sien, ek en jy is geleer in ons westerse samelewing, ek moet iets kan verstaan, voor ek dit kan gebruik. Maar wie van julle kan vir my verduidelik hoe werk 'n internal combustion engine? Wie van julle kan dit verduidelik? Okay. Die meganiese ouens onder ons. Die res van ons, wie sê ek kan dit nie verduidelik nie? En tog ry jy met jou kar. Jy klim in jou kar, jy vertrou die kar. En net so hoef ek en jy nie alles rondom God te verstaan om vir hom te kan leef nie. In Job 36 vers 26 staan daar: God is groot. Ek en jy kan nie sy grootheid begryp nie. Lees die vers saam met my hart op toe. 1 2 3. God is groot. Ons kan sy grootheid nie begryp nie. Okay. Hoe moet ek reageer? Ken of julle kan so lank vorentoe kom. Hoe moet ek reageer? Wel, eerstens is hierdie is 'n tyd vir verwondering en aanbidding. Hoor jy dien 'n groot God. Jy dien 'n groot God van liefde wat vir jou omgee. Jy dien 'n groot God wat toe jy nog verlore was, toe ek nog verlore was in ons sonde en onsself nie kon help nie, het hy besluit, hy het dit vooraf gesien, het hy gesê, ek gaan my seun stuur om in jou plek te sterf. Want ek is lief vir jou. Dis die tipe God wat ons dien. Ons kan net in verwondering staan en hom aanbid. Ons kan ontzag hê vir sy heiligheid. En dis 'n belangrike ding. Ek dink dis iets wat ten minste in ons samelewing en dis hoekom ons so maklik kompromie aangaan met sonde, maar ons moet ontzag hê vir sy heiligheid om te sê, Here, U is God en U is heilig. En ek weet U roep my om meer soos U seun te word. Natuurlik moet dit saamgaan met lewensaanpassing. Ons moet ons lewens aanpas by wat die Here sê. En laastens is om vas te hou in ons geloof. Ouens, ek wil jou mooi kom vra. Hierdie wêreld is baie vinnig besig om te sekulariseer. Dit het in Engeland gebeur, is besig om in Amerika te gebeur en is besig om hier te gebeur. En kans is goed, jy het vriende wat vir jare geglo het in Jesus en vasgehou het in die Here Jesus. En nou is dit glo nog in die Here. Maar jy weet die Bybel is 'n debatteerbare punt. Wanneer jy sê, maar ek glo in Jesus, die Bybel sê dit, dan sal hulle sê, ja, maar jy het net 'n interpretasie van die woord. En weet julle, dis 'n manier om ons om twyfel te saam te sê, ja, maar jy het net 'n interpretasie van die woord. Weet jy wat is my interessant? Deur al die eeue, het al die Christene reg deur die eeue min of meer dieselfde interpretasie van die woord gehad. Kan ek jou sê hoekom? Vir die laaste 2000 jaar het Christene min of meer dieselfde interpretasie van die woord gehad. Hier is die rede.
Want wanneer jy Jesus aanneem, sit God sy Heilige Gees in jou. En is die Heilige Gees wat jou help om die woord te interpreteer. Dis hoekom daar 'n kompas is in ons hart, wat vir ons help om die woord te verstaan. Dis wat die Heilige Gees, dis wat Jesus gesê het vir sy disippels, die Heilige Gees sal jou leer. Ek en jy hoef nie te twyfel daar nie. Maar die wêreld saai twyfel en dis ons vyand. Hy saai twyfel om te sê, ja, maar dis jou interpretasie. En so probeer ons geloof afbreek. En so is daar in die Afrikaanse kerk in Suid-Afrika die laaste 15 jaar die geloof so afgetakel dat ek kan dink aan Jesus se woorde wat sê, kyk na die massas en hulle skape soos 'n herder, hulle dwaal rond omdat die leiers nie die woord verder suiwer verkondig. En vriende, daar sy oën is op my en jou om terug te vas te staan, hakke in te skop en te sê, ek gaan nie onderhandel met die woord van die Here nie. En dis hoekom ek wil hê jy moet hierdie reeks saam met my doen om te sê, hier's 10 ononderhandelbares waarop ek my hakke gaan inskop. Maak nie saak wat die wêreld sê nie, maak nie saak wat ander kerke sê nie, maak nie saak wat die woord van die Here sê die finale gesag. Wie sê amen daar? Dink julle dis wat ons behoort te verkondig hier? Stem julle saam dat ons nie behoort te onderhandel nie? Amen? Nou oké, kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons hierdie herinneringsmaal saam kan gebruik. Dankie vir die broodjie wat ons kan eet en die sap wat ons kan drink. En Here, dankie vir die genade wat ons sien in die kruis, dat die Here Jesus se liggaam uit mekaar uit geskeer is vir ons en sy bloed gevloei het op die kruis. Here, dat daar nie meer offers hoef gebring te word nie. Jesus was die laaste offer en Here, ons sit hier en ons bely dat daai genade is vir ons genoeg. En Vader, U weet wie sit hierso wat Jesus Christus nie aangeneem het nie. En ek wil vra Here dat U die werk in daardie persoon se hart sal doen om te sê vandag is die dag. Ek bekeer my van my sonde, ek gryp die Here Jesus aan want God se genade is ook vir my. Ons dankie, ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê amen. Kom ons gebruik die nagmaal.